Goeiedag julle. Ek gaan nou aan as 'n opvolg videoetjie op my oefening 4.4 vir die KOJ en die KBJ gemeng vir graad 9's met die verkope en die koste van verkope kolommetjies soos wat ons dit hier het daarby. Is dit ons in die vorige videoetjie gedoen het. Ek het dit net goed gedink om 'n opvolg videoetjie te maak van hoe jy nou hierdie goedertjies oorboek in die algemene grootboek. Dit is baie soortgelyk aan die graad 8 werk. Die verskil kom in met hierdie koste van verkope rekeningkie en hy wat so 'n bietjie anders gehanteer word. Maar verder is dit baie soortgelyk aan jou graad 8 oorboeking. Kom ons kyk bietjie. Goed, gewoonlik gee hulle vir jou ook so 'n lysie. En dis nie altyd nie en van die kere, meeste van die kere, gee hulle vir jou saldo's. En jy sou sien 'n saldo soos op 1 Desember. Hulle kan vir jou ook sê 'n saldo soos op 30 November 2016. Nou, ek het reeds hierdie saldo's gaan inskryf. Die hele, kan ek sê, challenge van hierdie saldo's is, jy moet weet aan wat se kant dit gaan. En as jy regtig die algemene grootboek verstaan en van bank af kan dink, daar's baie maniere hoe jy dit kan leer. Jy kan dit net uit jou kop uit gaan leer. Maar my manier is vir myself om na die bankrekening te kyk en te sê vir myself, ok, fijn, kapitaal, wat se saldo sal dit wees? En dit kom neer op die beginsel van die algemene grootboek wat ek ook nou vir julle gaan leer, dat die debietkant van bank, die linkerkant, is die ontvangkant en die kredietkant van hierdie bankrekening is die betaalkant. So wanneer die eienaar kapitaal in die besigheid se bankrekening inbelê, betaal hulle geld in die bankrekening. Nou moet nie oor na die betaal nie, dink net, die besigheid se bankrekening, ontvang hy geld of betaal hy geld? Hy ontvang geld. So as jy eienaar kapitaal belê in die besigheid, sal jy bank gedebiet het. En as jy bank gedebiet, beteken dit jy moet die kontrarekening wat dan nou kapitaal is, gaan krediet. Dan weet jy, as jy weet wat met bank moet gebeur, dan weet jy wat met die ander rekening. En so kan jy met enige iets wat jy doen. Toe jy handelsvoorraad aangekoop het die eerste keer, het jy betaal vir dit aan die kredietkant van bank, so jy moes handelsvoorraad gaan debiet het. Nou, jy hoef nie dit op daai manier te leer nie, daar is ander maniere. Jy kan die formuletjie gaan neerskryf vir jouself wat soos hierdie lyk. So jy, so het ek het nou. Ek sê sommer vir my leerders, bou en kiel. Bou en kiel. Okay. Bou is debiet, alle bates, onttrekkings en alle uitgawes het debiet saldo's. Alle, die kapitaal, alle inkomstes en alle laste het krediet saldo's. So jy kan het so ook gaan leer, maar dan moet jy gaan identificeer wat is bates, wat is inkomstes, wat is uitgawes. Dan moet jy nie die mekaar raak met byvoorbeeld wat is inkomstes en wat is uitgawes ensovoorts. Goed, so, want anders gaan jy dit verkeerd insit. Maar, hierso het ek nou al die saldo's ingesit reeds, soos op die 1 December, al gee hulle dit op die 30ste November, dan moet jy weet, as het geslaap en wakker geword, en toe is dit die 1 December. So dan weet jy, dit gaan ook op die 1 December, so die saldo begin altijd op die eerste dag van die maand, en die saldo afgebring, en dit is alles waardes van sê nou maar die hele jaar, die finansiële jaar einde, is van 1 januari tot 31 december. Dit is nie noodwendig altyd nie, dit kan wees van februari tot, of van maart tot februari, het kan wees van einde, of van begin juli tot einde juni, dit kan enige tyd wees wat die besigheid fisies begin het, maar ons kan, sê nou maar ons sê nou die finansiële jaar einde het nou, in januari begin, dan beteken het tot dusver, soos op 1 december, het ons in totaal al R21.000, tot op datum, spandeer hierdie financiële jaar op hier inkomste. Selfde met loone, so dit is wat hierdie saldoekie. Nou gaan ons net, as ons nog goeders op telefoon spandeer het, gaan ons dit nog nie byskryf en nie bytel. So hierdie is 'n opsomming van ons financiële spenditure en bates en al die goeders tot dusver hierdie jaar. Hy word al hoe meer soos ons gaan. Ok? En as ons goed geld betaal, dan word ons bank al hoe minder. Maar ons gaan dit ook nou sien. Jy sal nou sien dat ek hier by advertenties niks ingeskryf het nie. So dit beteken tot dusver het ons nog niks geld spandeer op advertenties tot dusver hierdie jaar nie. Ok? Met ander woorde,
dis hoekom daar dan nou nie 'n saldo is nie. Hulle het ook nie vir ons 'n saldo gegee nie. So ons as ons advertensies inskrywing gaan hê nou, gaan dit nou basies die eerste inskrywing vir advertensies wees. OK, goed. So net eers om te begin gaan ek die KBE oorboek. Ek gaan dit sommer in rooi oorboek en ek dink ek begin met die KBE, want dit is letterlik presies soos laas jaar. Daar is nie een ding wat anders is aan die KBE as laas jaar nie. Die enigste ding wat nou bykom hierdie jaar is eintlik handelsvoorraad. Laas jaar het julle net met verbruiksgoedere gewerk en handelsvoorraad is 'n uitgawe, ag as nie 'n uitgawe nie, ekskuus, is 'n bate en dit is die voorraad wat jy aankoop om weer te verkoop. Goed. So hier gaan ons nou begin en ons begin altyd eerste by die KBE is ons reël. Dit gaan wees kredietbank debiet alles anders. So jy gaan loone gaan debiet, jy gaan verbruiksgoedere gaan debiet en elke liewe een van hierdie rekeningkies hierso se name, daai name, dit gaan jy gaan debiet om hierdie krediet te kanselleer. So jy sal nou sien elke liewe een van hierdie in hierdie bedrag was ook in bank geskryf. So jy het dit in bank geskryf en iewers anders, in bank en iewers anders. So al hierdie bedragies wat aan hierdie kolomme is, nê, word verteenwoordig ook deur hierdie totaal van bank. So as jy hierdie kolom totale bymekaar gaan tel, gaan dit vir jou gelykstaande uitwerk as hierdie bank se kolom totaal. So as ek nou sê die reël vir KBE kontant betalingsjoernaal is kredietbank, debiet alles anders, jy kan dit net so gaan leer ook. Maar as ons gaan kyk na my T-rekening van bank. Goed, hierso het ek hom nou vir ons geteken. Dan het ek vir jou gesê die debietkant van bank is die ontvangste kant en die kredietkant van bank is jou betaalkant. Goed, so ek het my altyd onthou so as ek weet die kredietkant van bank is altyd crappy om iets te betaal. So kredietkant, die crappy kredietkant is die betaalkant van bank. Soos ek weet, ek het skryfbehoeftes gekoop, het ek vir dit betaal hier aan die kredietkant van bank. So wat dan moet dan met skryfbehoeftes gebeur? Skryfbehoeftes moet dan gedebiet word. So hierso, alles wat ek in hierdie KBE ingeskryf het, het ek voor betaal. Dit is hoekom dit kredietbank is, debiet alles anders. So jy gaan alles anders gaan debiet, as jy nou al die T-rekeningies gaan kyk. So as ons dan nou na die algemene grootboek toe gaan, onthou gou hierdie bedragie van R8450. Ek gaan dit nou sommer gou aan die kredietkant van bank gaan inskryf, ekskuus. So hierso het ek dan nou. Die kredietkant van bank is R8450 en hierso het ek KBE en ek skryf hierso dis my totale betalings. OK, betalings. En dit is op die laaste dag van die maand, want dit is 'n kolom opskrif. En eers aan die einde van die maand het ek besef dat OK, is nou klaar. Ek het nou al die betalings gemaak vir die maand, tel dit nou op. So aan die einde van elke kolom totaal word eers aan die einde van die maand opgetel, waar jy nou seker is daar gaan nie nou nog iets bykom nie. Goed. Jy sal ook partykeer sien dat hulle hierso gaan skryf. Ons het nou somme hierso gemaak dat hierdie was die KBE 12. So baie keer, maar ons is nie te puntenerig oor dit nie. Tegnies is hierdie nou KBE 12. Eintlik nou maar daarso. Maar jy hoef nou nie jou kop te breek daaroor nie. Goed. So ek het hierdie inligting nou geskryf in B4. So ek gaan dan nou hierso gaan by bank en ek gaan hierso skryf B4. Goed. En dan weet ek nou sommer dis my tieklist. Tiek, ek het hom nou ingeskryf in B4. So nou gaan ek my ander twee kolomme, loone en verbruiksgoedere. Loone gaan ek gaan debiet met 2000 en verbruiksgoedere gaan ek gaan debiet met 1500. So kom ons gaan kyk by loone. Loone gaan ek debiet met R2000 en verbruiksgoedere, waar is jy? Het ons gesê, is dit 1500. Skies, ja, R1500. So hier het ons dan nou verbruiksgoedere, R1500, wat ons dit dan nou gaan debiet. Weereens is dit KBE, tegnies is dit nou KBE 12, maar solank jy net daarom vir my kan aandui, dit kom uit die KBE uit. En hier gaan ek nou skryf, in die besonderhede, onder saldo, moet ek nou skryf,
ek kan dit nou hier debiet, want ek het dit waar gekrediet. Ek het dit in jou bankrekening gekrediet. So jy gaan nooit in verbruiksgoedere gaan skryf, hierso verbruiksgoedere nie. Jy gaan daar skryf bank, want dit is die rekening waar jy hierdie bedrag aan die kredietkant gaan kry. Nou, jy gaan nie noodwendig net hierdie bedrag alleen kry nie, maar as jy al die rooi debietbedragies wat ons op die ou einde gaan inskryf, gaan by mekaar tel, behoort dit dieselfde uit te werk as jou een kredietbedrag hier aan die kredietkant van bank. So nou het ek verbruiksgoedere gaan skryf in N4 en ek het loone gaan skryf in N6. So ek gaan nou hierso skryf N6 en N4. Goed. Dan sien jy, los het ons net met die diverse rekeninge hierso. Ek wil nou net hierso gekleurde enetjie dan kry. Die diverse rekeninge. En ons moet dit gaan oorboek op die dag wat dit eintlik gebeur het. So hierdie word nie op die laaste dag oorgeboek nie. Dit word oorgeboek op die dag wat dit gebeur het. Goed, so ons verversings op die 10de. Vir R150. So kom ons onthou dit gegaan. En sins verversings op die 10de. Waar is hy? Hier so onder. Op die 10de, so hy werk precies dieselfde. Enigste verskil. En dit is op die 10de en dit is R150. Verder is het nog steeds bank. En ons het hier so, dit is NKB12. Ons het dit dan nou hier in N8 gaan skryf, so ek gaan nou by verversings hier gaan aandui. Ok, die kom, ons het om in N8 geskryf. Nou volgende ene keer is advertenties van R300 op die 15de, nê? Advertenties van R300 en dis daai rekeningkie wat leeg is, nê? So ek gaan hier so skryf, R300 op die 15de en dit is December 2016, bank, en KBA, ja. Goed, en dan het ons dit ingeskryf, askies, ek maak hierdie nou dronk mee voor en toe en achter toe, en 9, ons het dit geskryf in, en 9. Goed, dit los ons met onttrekkings van R1000 op die 16de, so ek gaan nou soen toe, hier het ek hom nou so ingeskryf, let op die 16de, nie die 31ste nie, en R1000 weer een keer skryf ek het dit in bankkrediet. Goed, dan het ons telefoon op die 18de vir R500. Net so vinnig, hierso het ek dan nou op die 18de R500 weer bank. Baie van die leerders vra, hoekom maak ek minus aan die agterkant van my getalletjies? Dis maar gewone habit. Gewoonlik baie keer het van die bedraakolomme so klein kolommetjie van sente. Nou, as daar geen sent is nie, dan skryf jy nie 00 nie, want 'n 00 kan baie keer soos 'n 66 of 'n 60 of 'n 06 lyk. Want mens skryf baie keer die nulle nie mooi nie. Goed, so om daai te voorkom, trek jy eintlik net 'n plat streep om te sê geen sente. OK, so dis net eintlik 'n geen sente tekentjie nie 'n minus nie, hoor? En dit was nou in N5. Goed, dit los my nou by die laaste enetjie. Hier het ons dan nou handelsvoorraad gekoop vir R3000 vir op die 23ste, nê? So ons gaan nou handelsvoorraad op die 23ste gaan en dis dan nou hoe hy hier lyk. Goed, 23ste R3000 weer bank. Nou as jy nou gaan en al hierdie rooi bedraggies, daai enetjie R1000 plus R3000 plus R1500 plus R500 plus R2000 plus R150 plus R300. As jy al daai gaan saamtel, dan is dit gelykstaande aan een van hierdie een krediet wat ek hier gemaak het in bank. En dit beteken dan nou dat vir elke debiet was daar krediet. So hier is hier een groot krediet in bank en klomp debiete, maar nog steeds equal dit uit, want vir elke debiet was daar krediet. Dit gaan nie die hoeveelheid inskrywings tot die hoeveelheid inskrywings nie. Dit gaan oor die hoeveelheid geld wat gekrediet is, teenoor die hoeveelheid geld wat in totaal gedebiet is. Goed, so dit is dan nou die algemene grootboek oorboeking van die KBJ. En dan nou as ek hierdie B3 nou hier ingeskryf het, dan sien jy ook dan nou, dat al my nommerkies in my folio hierso het ek verwys, en wat se rekening het ek het geskryf, en allemaal hierso onder het dan nou ook nommerkies. So, sjap, ons het dan nou klaar die KBJ
oorgeboek. Dit laat ons dan nou net met die KOJ hier so in blauw. Goed, nou, voordat ons begin, wil ek vir jou net herinner, laas jaar het jy geleer dat die KOJ se reël om oor te boek is debietbank, krediet alles anders. Maar voordat jy dit doen, wil ek hê jy moet met jou vingertjie toehou hierdie kolommetjie. OK? Ons gaan die koste van verkoop kolommetjie heel laaste oorboek. So maak asof hierdie blokkie wat ek nou hierso sit, is jou vinger. Nou gaan ons eers die rest van die die KOJ oorboek en sy reël is debietbank, krediet alles anders. Krediet hier inkomste. Krediet alles wat hier so in die diverse rekening is. Goed? Want, kom ons kyk gou hier so by daai bankrekening wat ek geteken het. Die debietkant van bank is jou ontvangste kant. So al die geld wat jy in totaal ontvang word, gaan jy hier aan die debietkant van bank skryf as totale ontvangste. Soos wat jy al die geld wat jy betaal het in die maand in totaal, die totale betalings aan die kredietkant van bank geskryf het en toe alles anders van debiet het. In jou KOJ gaan jy die bankkolom totaal wat gelyk aan die totale geld wat jy ontvang het vir die maand, gaan debiet aan die debiet ontvangste kant van bank as totale ontvangste. Nou as jy weet wat om met bank te doen en jy weet jy moet bank gaan debiet, jy ontvang in die debietkant van bank, dan weet jy die redes waarvoor jy geld ontvang het. Verkope, lopende inkomste, kapitaal, huurinkomste, al die rekeninge moet dan dus gekrediet word om hierdie groot debiet van jou totale ontvangstes te gaan counter. Ok? Goed, so kom ons kyk hoe lyk dit dan nou. Eerstens, hier so ons kolom totale word altyd op die 31ste of die laaste dag van die betrokke maand oorgeboek. So ons vat nou hierdie 174.000 rand en ons gaan dit dan nou gaan debiet in bank. So ons gaan na ons bankrekening toe en jy gaan dan nou hierso gaan skryf 174.000 net daar en jy gaan dan nou hierso hê KOJ en ons sê nou maar 12. 12 maak nie so erg saak nie en hierdie is dan nou my totale ontvangstes. Goed. Nou ons skryf mos hierso totale ontvangstes omrede ons nie al die rekeninge wat ons gaan krediet in totaal hierso ingeskryf gaan kry in daai een klein blokkie nie. Goed en onthou dit is op kolom totaal, so dit is op die laaste dag van die maand. Ek hoef nie weer Desember te skryf as ek reeds daar Desember geskryf het nie. As ek nou hier inskrywings sal skryf, dan moet ek nou weer vir my Desember daar skryf, nê? Goed. So dit is dan nou een groot debiet wat ek gemaak het in B4. So as ek dan nou gaan hierso na die bankrekening toe en ek gaan na die bankkolom toe en ek skryf hierso vir myself B4. Nou is my reël krediet alles anders. So hierdie verkope van 52.000 gaan ek dan nou in verkope rekening gaan skryf aan die kredietkant want is debiet bank krediet alles anders. Dink dit was 52.000, nê? Nee? Ek nou seker maak. Goed, en dis 'n kolom totaal, so dis op die 31ste en ek skryf daar bank, want dit is waar ek dit dan nou gedebiet het. Goed, en dit was in en 2. Goed, so nou hier by verkope gaan skryf ek dan nou en 2. Tiek, ons het hom ingeskryf. Los my by my laaste kolom totaal, uitsluit in enetjie wat ek toe hou nou hierso. So kolom totaal van hier inkomste is R2000. Ekskuus, hier inkomste, daar is hy, R2000. Dit is op die 31ste, want is 'n kolom totaal bank en KB, oh nie KB nie, ekskuus, KOJ. Goed. Right, so dit was dan nou in en 7 geskryf, sien julle daar. Goed, so en 7. So dit gee dan vir my nou daai R2000 en 7 geskryf. En dit los ons nou nog met twee goedertjies. Hier het ons lopende inkomste van 55.000 en dan van 65.000. Die een op die 14de
en die een op die 21ste, 55, en omrede die diverse rekeninge is, daar gaan ek nou moet onthou, dat ek moet dit oorboek op die dag wat het gebeur het. En nou is al twee van hierdie lopende inkomste, moet ek twee inskrywings doen, want diverse rekeninge word dageliks in oorgeboek. So op die 14de het ek hierdie reeds gaan inskryf. Dit gebeur nie rarig so dat mens eers op die einde van die maand jou algemene grootboek doen nie. Sekere van die goeders gebeur al gedurende die maand. Soos hierdie ene keer 14 is 55.000. Goed, kom ons gaan kyk hierso. Op die 14de is het 55.000. En dan op die 21ste was het 65.000. Goed, en dit was al twee bank. Bank. En KOJ. Goed, so as ek nou hier so vir jou gaan kyk, en jy vat daai bedrag, daai bedrag, daai bedrag, en ook hierdie bedrag hieronder, wat in hier inkomste is, ons maak het al groot, he. Jy tel daai 2000, by die 52.000, by die 65.000, by die 55.000. As jy daai totaal kry, gaan het gelyk wees aan hierdie debiet. So een groot debiet en vier kleiner krediete wat gelyk aan mekaar is. So, daar so het ons nou vir elke debiet 'n krediet. Nou weer eens, lopende inkomste was gewees N1, so ek vul net die nommertjies daar in, en nou weet ek, dis getiek. Nou kom ek by hierdie persvingertjie van my wat ek wegvat. En hy is by homself uniek. Goed, kom ons kyk om, ons kies gauw lekker kleerie, som oranje. Goed, so, koste van verkope, met hierdie bedragie van R32.000, 32.500, koste van verkope is die uitgawe wat afgeskryf word teen die verkope. Ok, so as jy goedere gekoop het, handelsvoorraad, het hy, was hy vir jou 'n bate gewees? Gestel jy het 'n hele boksie chocolates gekoop om te verkoop. Nou, hy was so vir jou die potensiaal om vir jou 'n inkomste in te bring. Maar hy het nog nie vir inkomste ingebring, hy sit op die rak en wag om verkoop te word. En die oom, en dit is hoekom hy 'n bate is, want die definisie van 'n bate is eintlik, dit is 'n item wat jy besit wat vir jou die potensiaal het om omgesit te word in geld. So hy sit hom met al die potensiaal op die Pick n Pay se rak, en eers die oomblik wat daai chocolate verkoop word, realiseer hy teen die verkoop as uitgawe. So ons moet nou daai potensiaal, so daar is R32.500 se handelsvoorraad wat hulle potensiaal gereach het nou net. So as ons nou gaan kyk, handelsvoorraad en koste van verkope is beste maatjies. Koste van verkope se enigste maatjie is handelsvoorraad en handelsvoorraad se beste maatjie is koste van verkope. So handelsvoorraad gaan jy krediet en jy gaan koste van verkope gaan debiet. Nou kom ons kyk hoe lyk dit. Kom ons gaan kyk, en as ek kolom totaal, so dit gebeur ook op die 31ste. Wat ek vir my mense gewoonlik sê is, gaan teken vir jouself hier oor handelsvoorraad, kom ons maak het ook in 'n highlighterkie. Hierso, kom ons sê hierso, teken oor handelsvoorraad, gaan teken vir jouself IC. Ok, nou hierdie is jou winkel. Ok, die linkerkant van handelsvoorraad, waar die H is jou IC. Ok, net vir die handelsvoorraad rekening. Nou die chocolates wat net verkoop is, is dit nog in jou winkel, of het dit uit jou winkel uit gegaan? Dis net verkoop, toe loop iemand uit, met dit uit die winkel uit. So, die handelsvoorraad wat verkoop is, wat uit is, is die waarde van R32.500, en ek moet dit dan buiten my huisie gaan skryf. So jy moet nou handelsvoorraad, so daai R32.500 is nie meer die potensiaal om inkomste te bring nie. Ok, so hy is nie meer bate nie. Hy het nou gerealiseer as 'n uitgawe teen daai verkope wat gebeur het. Goed, so hierso het skryf ek dan nou, en dit was koste van verkope. Ok, verkope. En dit kry ek in my KOJ, en dis 'n kolom totaal, so dit is op die 31ste van die maand, wat Desember is. En,
dit gee ook dan nou die hint van waar moet dit dan nou gedebiet word. Want vir elke debiet moet daar krediet wees en ek het nou net 32.000 hier gekrediet. Soos ek handelsvoorraad gekrediet het met die koste van verkope, moet die koste van verkope gaan debiet met die bedrag. So dan gaan ek hier so aan die debietkant van koste van verkope om het teenoorgestelde te maak, sy debiet inskryf van 32.500. En dan was daar weer vir elke debiet een krediet. En hier so in koste van verkope skryf ek nou weer handelsvoorraad. So die handelsvoorraad is die teenoorgestelde die kontrarekening van koste van verkope en koste van verkope is die kontrarekening van daar. So dis soos navigation om te sê, okay, right, ek het hier gekrediet, waar het ek dan hierdie gedebiet? In koste van verkope. Dan gaan jy koste van verkope. Okay, kom ons kyk aan die debietkant. Daar is hy. Okay, waar het ek hom dan gekrediet? Handelsvoorraad. Gaan soek handelsvoorraad. Nee, daar is hy. Okay, ja, daar is hy aan die kredietkant. So ek navigate vir myself en sê waar het ek het gedebiet en gekrediet. Goed, dit is dan nou die nuwe deeltjie wat bykom, hierdie oranje. Onthou jou huisie aan die debietkant van handelsvoorraad, as jy vergeet aan watse kant moet die huisie kom, dit kom aan die kant waar die saldo is, of dit kom aan die kant waar die H is, so aan die linkerkant. Die handelsvoorraad begin, sy H is aan die linkerkant van die woord, so maak jy huisie aan die linkerkant, en vraag vir jouself, het die goeders in die winkel gekom, toe ek handelsvoorraad gekoop het, even? Toe het ek meer handelsvoorraad in my winkel gekry, so toe skryf ek het binnen die huisie. Toe ek het verkoop het, toe gaan die handelsvoorraad uit, skryf het buiten die huisie. Ok, onthou dit so. Goed, so nou laat het ons, daar het niks met kapitaal gebeur nie, so niks gebeur met die saldo nie, maar ek moet nou nog steeds alles gaan saldeer. Goed, hierso sal ek dan nou net optel, 3500. Gaan in die tip, in die toets, gaan, maak seker dat jy tel vinnig eerste daais op, wat net so straightforward optel sommetjie is. Ok, dit is vinnig. Wat net aan die een kant inskrywings het. So dan tel jy hulle gou vinnig op. Goed, dit lyk dan nou so, ek het nou daai, al daai bedragies wat net, het ek so net gaan optel. Ok, dit is vinnig punte daai. Goed, en dan bedragies soos hierdie wat niks het om op te tel nie, los ek mos nou maar net so. Goed, dit bring my dan nou by hierdie twee, en dan is jy welkom om te gaan kyk na my video oor saldering, as jy nie seker is hoe om te saldeer nie, maar hierdie twee rekeninge dan sal dan nou so lyk as jy moet saldeer. Goed, en dan dit is dan nou dit. Soos ek sê, as jy onseker is hoe om hierdie dubbelbalansering te doen, of die saldering van die rekening, dan kyk daar so in die comments, ek gaan probeer om vir julle daar so die videokie van die saldering se URL daar te plaas. Goed, baie dankie en hoop dit help en verstaan.